Grond 4. Les 1. Wetenskap. Derde kwartaal. En ons gaan kyk na energie en energieoordrag. Nou kom ons kyk 'n bietjie na wat is energie en energieoordrag. Kinders, as jy nou gaan kyk na al hierdie video's van ons nou rondom energie en energieoordrag, is daar een ding wat uitstaan en dit is die son. Die son is ontsettend belangrik, want as ons die son gehad het nie, sou ons nie kon lewe nie. Kom ons kyk. Alle lewende dinge het energie nodig. Alle lewende dinge. Jy kan nie leef as jy nie energie het nie. Jy weet self hoe voel jy as jy nie energie het nie. Jy is pap en jy voel ne? So jy het energie nodig. Nou, jy het energie nodig om te kan leef. Mense, diere het energie nodig om te kan leef. So alle lewende dinge het energie nodig. Jy het energie nodig om te groei. Met ander woorde, jy is bietjie nie klein en nou groei jy en jy word groter tot jy 'n volwassene is. Jy het energie nodig daarvoor. Jy het energie nodig om te speel. Ja, kyk hoe lekker speel daai twee oudtjies daar. Lekker. Jy het energie nodig om te speel. Jy het energie nodig om te werk. Om te kan werk. Om werk te doen. Het jy energie nodig? As jy nie energie het, as jy pap. En glo dit as jy wil. Jy het energie nodig om te slaap. O, yes. Want terwyl jy slaap, haal jy asem. En jou organe moet werk. So jy het energie nodig daarvoor, né? Nou kom ons kyk gou-gou. Ons kry die energie van die kos wat ons eet. Ooh, baie belangrik. Nie gemors kos nie, né? Nee, ordentlike kos wat ons eet. Daar kry ons energie. Nou kom ons kyk. Ooh, kyk hoe lekker van die groente en wat ons eet, energie, en hier kom dit nou. Die energie kom van die son af. Want as die son nie daar was nie, was die kos nie daar nie. En dit is hoekom ek net ook gesê het, die son is so belangrik, né? Nou goed, nou kom ons kyk gou-gou. Voordat ons verder gaan, kom ons kyk eers na die 7 lewensprosesse in die lewe. Die 7 lewensprosesse. Kinders, hierdie is belangrik. Jy moet dit weet, jy moet dit ken. Kom ons kyk gou-gou daarna. Die eerste ene is groei. Jy groei. Voortplanting. Diere, mense plant voort, kry kleintjies, kleintjies word groot, weer babas, babas word groot, voortplanting, mens en dier, né? Voeding, jy moet eet, daar's kos wat jy moet hê, jy moet kan eet. Beweging, jy moet kan beweeg, né? Hardloop, speel, al daai tipe goede. Asemhaling, as jy nie asemhaal nie, gaan jy doodgaan, mens en dier. Uitskeiding, jy moet uitskei stowwe, giftige stowwe en oortollige stowwe skei jy uit. Uitskeiding, mens en dier. En gewaarwording, jou sintuie. Jy raak gewaarwording, beteken jy voel die koue, jy voel die hitte. Jy sien goed, jy voel goed, dit is gewaarwording. Kinders, dit is die 7 lewensprosesse van die lewe, né? Goed, nou kom ons kyk en al daai goed, het jy energie nodig. Wow, dis belangrik. Nou kom ons kyk gou-gou. Kyk nou daai ou met die fiets. Daai ouetjie wat slaap. Hy ouetjie wat gitaar speel, hierdie ou wat roei op die dam, het jy energie nodig. Energie kom van 'n energiebron. Okay, en wat is hierdie energiebron? Iets
waar vandaan ons energie kry. Dit is jou energiebron. Goed, nou dink jy dadelijk daaraan, hè? Kos is een energiebron. Oh yes. Dit is die energiebron vir ons liggame, hè? Kos. Wanneer jy hardloop, gebruik jou spiere energie. As jy hardloop, gebruik jou spiere energie. En daai energie kom van die kos wat jy eet. En die kos kry weer hulle energie van die son wat hulle absorbeer om kos te maak, né? So sien julle die kringloop, né? Goed. En energie kom van die kos wat jy eet. Kinders, daar het jy nou al min of meer 'n idee, né? En kyk weer, ons kom elke keer terug na die son toe. Nou kom ons kyk na energiebron. Daar is lekker vrugte, groente wat ons kan eet en groente en vrugte kom van plante af. Yes! Ons kry dit van die plante. Jy pluk die vrugte van die boom af. Die groente kry jy van die plante af. En vleis, hoender, vis kom weer van diere af. So, ons het 'n energiebron wat van vrugte en groente wat van plante afkom en ons het 'n energiebron hoender, vis en vleis wat van diere afkom. So, ons het twee soorte energiebronne. Een wat van plante afkom en nog een wat van diere afkom. Dis die twee energiebronne wat ons het. Goed! Nou kom ons kyk gou-gou, daai twee gee vir ons energie, want dit word in die kos gestoor. In die groente, vrugte, in die hoender, vis, vleis wat van die diere afkom. Okay, en dit word in die liggaam afgebreek en verwerk. So jy eet dit, gaan die liggaam in, dit word afgebreek, dit word verwerk, sodat die energie in ons spiere gebruik kan word. Met ander woorde, nou kan ek hardloop en ek kan speel en ek kan alles doen, want daai groente en vrugte wat ek eet en die hoender, vis en vleis wat ek eet, word deur die liggaam afgebreek en die energie gaan na die spiere toe en die spiere kan dit gebruik. Right. En so kan ons leef en ook groei. Met ander woorde, jy word groter, jy word sterker, jy word mooier. Goed, kom ons kyk verder. En sentraal in die story is die son. Goed, energie en kos kom van die son af. Onthou julle wat ek gesê het in die begin? En dit is baie, baie belangrik. Oh, die son is ontsettend belangrik. Nou kom ons kyk gou-gou. Daar is die son. En kyk hoe lekker skyn daai son. Diere, hoekom kom dit nou van die son af? Kyk 'n bietjie mooi wat gebeur. Die diere, die beeste, gebruik die energie wat in die gras gestoor is om te leef. Met ander woorde, die diere eet die gras. Nou wat gebeur met die plante? Plante gebruik sonlig om hulle kos te maak. Mielies gebruik die sonlig om te groei en dan kos te maak. Daar is die mielie wat die plant gemaak het. Daar kan ons sien is plante gebruik energie om in hulle kos om te groei en hulle kry water en voedingsstowwe uit die grond uit. Nou kyk gou hoe mooi wat gebeur. Die plante kry sonlig, neem die plant op, hy gebruik daai sonlig, net soos ons liggaam aan die kos gebruik, gebruik die plant die sonlig en hy maak die kos en hy gebruik water uit die grond uit en minerale uit die grond uit en hy maak sy kos. En wat doen ons? Ons eet nou weer daai kos van die plant. En so kry ons 'n kringloop. En alles kom van die son af. En daar kan ons sien,
kry die plant nou weer sy water en sy minerale uit die grond uit. En graad 4, dit is die eerste les van wetenskap kwartaal 3, energie. Nou weet jy waar jy jou energie kry. En die belangrikste deel kom van die son af. Well done, mooi.